want jy my bekkie is my sielsgenoot. Jy is my lantern in donker nag. Jy is my kompas wat vir my rigting gee. Vandag is ek gebonde aan jou uit vrye wil, hart, siel en verstand tot in ewigheid, waar ek weet ons lewens sal weer kruis. Met al my liefde, uiteindelik jou man.